Het jy al gehoor van die laerskool Ruiten 4x4 pretdag? Wel, ek's op pad soontoe. Welkom by Ruiten Speedy. Besoek ons gerus vir die beste pryse op Firestone Bridgestone bande. Ons het 'n 24 uur motorinsweepdienste, motorherstelwerk en paneelklopwerk. Skakel ons gerus vir vriendelike diens by 012 7345 002 of 7 082 374 5279. Van noord na suid begin hulle kom, sien jy ook. Vir die derde agtereenvolgende jaar is dit weer tyd vir die Laerskool Ruiten se 4x4 pretdag. Die 4x4's kom van heinde en ver en daar word eers ingeskryf om in verskillende klasse deel te neem en hulle staal te wys. Van ver kom hulle vir 'n lekker tyd. Dit is 'n gesinsdag en almal gee hand by in die afblaas van wiele en om seker te maak alles is tip-top. Kyk net uit, want hulle kan ook. Ek en jy, klein Daisy, skoon geblink, terwyl die son sy nagsneeu oor my skouer. Die baan van 15 hindernis lê rustig en wag terwyl die beamptes vertel word wat van hulle verwag word. In Cadillacs en Bugs en 4x4's. Die 4x4's word al hoe meer en die manne maak seker dat alles reg is vir die groot dag. 'n Bedwelmde klop, reguit op pad na Mamonplesier. By die eerste hindernis, by die inskrywings, word die voertuie geklassifiseer en foto's word geneem. Daar is 'n totaal van 76 inskrywings van 'n verskeidenheid voertuie en klasse. Dis nou ons derde jaar wat ons dit aanbied hier. Roelf is die man wat dit vir ons reël hierso en ek dink dit is 'n groot sukses. Hy groei elke jaar pragtig hierdie ding. En ek dink wat mooi is vir my van hierdie hele byeenkoms is die betrokkenheid van die gemeenskap en van ons ouers. Die eerste 4x4 is die Pers Willis Jeep. Die spanning loop hoog en al die beamptes is op hulle pos. Sy het short fuse detonator, sy's gelaai met TNT. Sy loop soos 'n Oshkosh motor, sy maak storings op TV. Sanna se loop in 'n tydbom, Sanna cholesterolbom. Ons Suid-Afrika. Die dag verander vroeg in baie pret vir die 4x4 bestuurders en hulle hulpbestuurders. So tannies eet, so ken ek 'n tannie, wat kan eet vir 6. Haar graf die grou sy, met haar vurk en mes. Van die voertuie lyk asof hulle verander in vierwiel marstye, soos die suspensie werk. Sommer al in die begin word die bestuurder se bestuursvernuf goed getoets. Sy die afsluit van Titanic, met olies tot zero. 'n 10 kg Paktastic sal haar dalk 2 dae hou. Haar figuur is onmiskenbaar, daar is soveel van haar. Ja, ou tannie Sanna, met 'n groot aptyt, 16 eiers vir 'n klein ontbyt. 5 groot varkchops, die stuk sy in. Die king size brode is net te min. Sanna se loop in 'n tydbom, Sanna cholesterolbom. Op die einde van die dag, by die hindernisbaan op Ryten, is die dag se verrigtinge so te sê klaar en pa het seun geword en seun het gewens hy is pa. Dan los ek die ou dansvang vir my liefie by die see. As is ek amper in jou drome, want jy's rarig in my hart. Is ek amper in jou drome, want jy's rarig in my hart. As jy eendag miskien in 'n droom oor ons weer sien. Ver girl kan travel met Hoeveel karre is vandag deur, het jy 'n idee? Ons het in die 80 inskrywings. 80 Magties, voertuie. En dit is die grootste wat ons nog gehad het. Teen verlede jaar dink ek was dit maar 60 gewees. Ja, dit was 64. 64, ja, so dis 'n pragtige groei. Ja, En ons glo dit gaan net groter en groter gaan. Ja. Ons het die ouens van die Nationals ook hierso wat ook kom deelneem en weet hulle wil ook betrokke wees met ons. En die baan, wat se terugvoer kry jy van die baan af? Die ouens hou van hom. Is dit? Baie ouens het 2 keer ingeskryf want hulle dink is 'n baie goeie baan. Hy's rowwer as verlede jaar, né? Ja, baie rowwer. En hulle geniet dit. En op die plaas ook. Daar's nog 6 op 'n plaas hier buite Ryten. Ja, die En daar? obstakels daar ook. Dit was lekker geweest. Die ouens het daai obstakels ook geniet. Dit was goed geweest. Daar was bietjie meer water daar geweest en lelike klippe ook en maar ek sien die manne het goed vasgesit daar. Ja, met die riviertjie daar was dit lekker. Dit was bietjie afkoel. Daar's hy. Nee, baie dankie. Ek dink dit is, ek kan jou blad skud en vir jou sê, ek dink dit was 'n reuse sukses geweest. Nee, baie dankie. Baie dankie. Na 'n lang lekker dag word die pretdag afgesluit met die prysuitdeling wat toeskouers en deelnemers in afwagting sit en 'n koel lafenis geniet. Maar Larry, kom terug na die veld toe, stuur hom terug na die land van geld toe. Ek was van Toeka veld toe, Larry, stuur hom na sy geld toe. Stuur hom na sy geld toe. Larry, jy het vir my gesê, solank soos die lepel in die pappot lê, solank soos ouma nog kleinkinders wil hê, ek sal net so vertel. Soen my op my boepie, soen my op my bout, soen my waar het saak maak, dan word ons lekker stout. Speel met al my tone, kar voel vol my oorbel. Wat jy ook al doen, ek sal niks oor vertel. Soen my op my boepie, soen my op my bout, soen my waar het saak maak, dan word ons lekker stout. Speel met al my tone, kar voel vol my oorbel maak, dan word ons lekker stout. Speel met al my tone, kar voel vol my Ek dink ons het 'n klomp vriende elke jaar wat ek sien wat weer terugkom hiernatoe. Dis reg. En ek dink hulle sal seker weer uitgenooi word vir volgende jaar. Hierdie sal 'n jaarlikse ding wees, Rolf. Ja, ons gaan hom jaarliks doen, elke November maand in hierdie dieselfde tyd en ons het goeie pryse wat ons elke jaar loods. Vermaaklikheid van die dag was Gary Forward en Melissa. Ons sien uit na die volgende 4x4 dag. Sien julle dan. Soen my waar het saak maak, dan word ons lekker stout. Speel met al my tone, kan voel vol my oorbel. Wat jy ook al